Soos wat ek nou beloof, sit Lerato hierso druk op my op 'n weeklikse basis om bietjie vrae te antwoord op my belsentrum, veral as die vrae baie herhaal. En ek het 'n baie interessante vraag vanoggend gekry van 'n diamantjie van Kimberley wat vir my sê, ek kort asseblief hulp vir my seun, hy is 13 jaar oud, hy sukkel om te konsentreer en te leer en is ook angstig. Wat sal jy voorstel? Ek het al so baie produkte probeer. Nou, ek gaan probeer om dit 'n kort video te hou, maar ek wil hê julle moet luister wat ek vir julle sê. Welstand is 'n integrasie van 'n klomp goed saam. So jy moet reg eet, jy moet slaap, jy moet die regte supplements gebruik, jy kan jou Embarks gebruik, jy kan 'n pilletjie gebruik as jy wil, maar die groot ding wat ons vir onsself en ons kinders moet leer, is 'n woord wat die slim mense noem interoception, interocepsie. Dit beteken ek is geconnect genoeg met my liggaam om agter te kom wanneer ek nie lekker voel nie en wanneer ek oorweldig voel. En die enigste manier hoe jy dit leer, is in jou opvoeding, wat jou ma of jou terapeut of jou pa of jou tannie of iemand wie jy liefhet vir jou hierdie tipe goed leer deur navorsing. En so lief soos wat ons ons oumas en ons oupas en ons ouers het, is my generasie ongelukkig maar die generasie wat begin besef het, as ek nie myself gaan reguleer nie, as ek nie myself gaan help nie, gaan ek nie my kinders kan reguleer en help nie. So vir hierdie diamant wat hierdie vraag vir my vra, die rede hoekom jy al so baie produkte probeer het en jy kry nie die sukses nie, is omdat jy en jou seentjie nog nie die tools, die gereedskap gekry het om die toepassing van integrasie te doen nie. Want angs of bangheid of ontsteltenis of emosionele disregulasie of jou clutch wat gly of jou mielie wat pluk, is baie meer as ek drink net 'n pilletjie. Dis baie meer as ek het nou net hierso my moer gestrip vir iemand wat voor my gebreek het. Dit is die brein en die liggaam en die limbiese stelsel en jou sentrale senuweestelsel se vermoë om oorweldige dinge te kan hanteer deur middel van slaap, reg eet, self-care en sekere ander tegnieke wat jy moet leer van jongs af. Jy moet dit vir jou baba leer, jy as ma moet dit leer en soos wat jy as ma dit leer, so leer jy dit vir jou kinders. So hoekom het Dr. Aldi dan nou Embark uitgedink? Want Embark is 'n konsep van genesing en ja, buiten laat jy jou Embark elixir koop in verskillende groottes en jy sny hom en jy smeer hom aan, is daar al hierdie hordes video's op my Telegram kanaal en op my YouTube kanaal wat ek jou as die ma bemagtig. Ek leer jou in 20 video's presies waaroor hierdie elixir gaan. Wat is angs? Wat is depressie? Wat is outisme? Wat is snot? Wat is dit as jou kind hoes? Wat is jou immuunstelsel? Wat is jou hormone? Ek leer jou al daai dinge, want as jy bemagtig is, knowledge is power, kennis is mag. As jy bemagtig is en jy verstaan werklik jou liggaam en jy verstaan jou kind se liggaam en jy verstaan die brein, dan gaan jy mos nou jou kind en die mense in die huis kan help. En daar is mos nou al vir ons hoeveel keer bewys dat 'n pilletjie alleen 'n mens nie gaan gesond maak nie. So ek persoonlik glo medikasie en selfs supplements is 30%. Die res, die ander 70% van integrasie is leefstyl en om jouself en jou kinders te bemagtig om toe te pas wat in jou liggaam ingaan om met jou liggaam geconnect te wees en watse tegnieke kan jy as ma doen aan jouself en vir jou kinders leer en hulle bemagtig van jongs af sodat hulle kan cope met die lewe, kan cope met angs, kan cope met al die druk waaronder ons heeldag funksioneer en wat is die holistiese, maklike verniet goed wat ek elke dag kan doen in my lewe om hierdie 70% plus 'n 30% supplementasie te integreer sodat ek 'n voller, gemakliker lewe kan lei. So vir hierdie mamma wat nou vir my hierdie gestuur het, ja, jy kan Embark nommer 23 Motiva gebruik. Jy kan hom snyf, jy kan jou seun leer. Embark nommer 29 Endura is waar ek jou presies leer hoe werk jou brein? Wat is burn-out? Wat is dit as jy nie kan vasbyt nie? Hoe moet jy vasbyt? Hoe hou jy uit? Hoe drink jy jou Caltex uit? Hoe hidreer jy jou brein? So elke Embark, en ons 31 van hulle, bemagtig jou as die ma om hierdie video's te kyk en saam met my te leer hoe help jy jouself en hoe help jy jou kinders en almal in die huis. So ek hoop dit antwoord julle vraag. Ons gaan nou die breintreine begin doen en ek gaan weer vir julle sê, Embark nommer 1 is advanced, dit gaan oor fokus. Embark nommer 11 is nou, dit gaan oor angs. Embark nommer 7 compose is daai spanning, daai masking wat hulle moet doen. Embark nommer 23 Motiva is die ADHD elixir. Embark nommer 14 Neura is vir jou neurodiverse brein, jou Sheldon Cooper, jou autistiese kindjie. As jy 'n beroerte gehad het of as jy sukkel met jou brein, as jy sukkel met oorweldigende gevoelens, as jy bomskok het, help nommer 14 met dit. Nommer 29 Endure, een van my gunsteling reise, gaan absoluut oor breinwelstand, hidrasie van die brein en om alles toe te pas en om regtig te verstaan dat my brein bestaan uit verskillende dele en hoe reguleer ek my liggaam, dat wanneer my clutch gly en ek kan nie meer aangaan nie, ek dit moet hanteer. So dit is eintlik waaroor Embark gaan. En ek hoop dit antwoord hierdie mamma se vraag. Ek sal vir julle meer goed op die Facebook ook sit, dan kan julle loer na dit. Gesels met ons op 082 253 3338 en gaan loer na aldila.co.za onder Brain Wellness en gaan leer saam met my gratis op my fantastiese beast hoe hierdie breintreine jou as mamma gaan bemagtig om jou kinders te help dat julle almal kan snyf en 10 jaar jonger kan bly in die huis.